Goeiemôre aan al die volkies, my ouers, kinders. Dis vir my lekker om vanmôre weer met julle te gesels, maar ouer gewoonte gaan ek hierdie ding afhaal sodat julle kan sien wat ek sê. Op hierdie stadium is daar baie verwarring landwyd rondom die juniorgrade en wanneer hulle weer by die skole kan begin. Nou, dis vanmôre vir my 'n voorreg om vir julle te sê dat hier by Volksskool, ten spyte van ons e-leerstelsel, wil ons nog steeds ons kinders in die oë kyk. En daarom het ons as bestuur besluit om die volgende intreedatums aan u aan te kondig as ouers en as graad 8s en 9s. Die graad 8s en 9s wil ons graag hê moet begin die 17de Augustus en daardie dag vind daar 'n paar goed plaas. Julle kom in by die gimnasiumhek en julle sal ontvang word daar, paviljoen toe gestuur word. Dan word julle deur 'n oriënteringskursus geplaas ten opsigte van die COVID-19 verskynsel wat huidiglik heers in ons land. Daarna sal julle teruggaan klas toe en julle sal vir ons die laaste twee vraestelle van kwartaal 1 se eksamen aflê. Dis uurvraestelle, so dit behoort nie te lank te neem nie. So ons het voorlaaste vraestel, eerste, en dan die laaste vraestel van kwartaal 1 se eksamen, dan die tweede sessie. Vir die res van die week gaan die graad 8s en 9s dan normaal skool. Beide grade word opgedeel in 'n groep A en 'n groep B wat deur die voogpersoneel hanteer sal word onder leiding van meneer Smit. Graad 8 en 9A, die eerste groepie, die sal skool gaan van 8uur tot 11uur. Daarna gaan hulle vertrek, daar gaan nie 'n pouse wees nie. Dan kom groep B in, ook by dieselfde hek as vroeër genoem. Dan gaan julle skool van 11:30 tot en met 14:30. Dan is ons klaar vir die dag, maar dit is soos in vir die res van die week. Dan die graad 10s, 11s en 12s. Julle begin dan weer vir my die 24ste Augustus, maar nou moet jy mooi kennis neem. Al die kinders moet by die skool wees en ek verwys nou spesifiek na die koshuiskinders, want ons gaan op 'n rotasiebasis begin skool gaan. Die graad 10s, 11s en 12s, die gaan op 'n Maandag, 'n Woensdag en 'n Vrydag skool, terwyl die graad 8s en 9s op soos met die vorige ronde sal hulle dan skool gaan op die Dinsdag en die Donderdag. Die graad 12s wat huidiglik besig is met eksamen, julle gaan eksamen skryf tot en met die 14de Augustus en dan begin julle saam met die ander weer die 24ste Augustus. Dit is in kort die reëlings. As daar enige vrae is of enige navrae is, is jy welkom om vir my of meneer Smit te kontak en dan die nodige vrae te vra. Ons hoop ons kan vir julle die antwoorde gee. Hier by Volksskool maak ons altyd 'n plan. Ons het 'n plan. En ons het 'n plan om ons kinders wat 5 maande laas in die skool was, weer terug te kry, om hulle in die oë te kyk. Ons mag mekaar egter nie met die hand groet nie. Ek vra dat ons sal hou by die protokolle van die COVID-19 prosedures. Julle sal by die hek sal julle mondmaskers ontvang. Julle sal daar saniteer en ons sal ook julle temperatuur meet wat dan op skrif gestel word en dan beskikbaar is aan die departement. So ouers weet net, graad 8 en 9 ouers byvoorbeeld, wat nog nie deel was van die prosedure nie, sodra daar 'n kind enige simptoom toon of sy temperatuur of haar temperatuur is te hoog, sal ons u as ouers dadelik skakel en ons sal die nodige aksie neem. So ons vra dat elke graad 8 en 9 kandidaat met sy eie lapmasker kom en dan sal ons vir jou een verskaf. Sodra jy by die hek ingaan, dan het jy ten minste 2 en dan van daar af gaan ons dan normaal skool. Dames en here, ek sien baie uit daarna om die kinders te sien, veral die juniortjies. Ons het julle nie vergeet nie. As dit van ons afgehang het, was julle lankal terug by die skool en ons het mekaar lankal in die oë gekyk. Ons mis julle hier by Volksskool. Ons mis julle laggies, ons mis julle in die koshuis, ons mis julle op die sportvelde. Alhoewel ons nie baie sport kan doen op hierdie stadium nie, het ons 'n plan gemaak daarmee ook. Ons gaan wel ons LO sport gaan ons in die middag hanteer. Onder die protokol van COVID-19 gaan ons probeer om julle besig te hou met sport en vaardighede aan te leer. So ons sien uit daarna om julle te ontvang. Ek hoop ouers dat ek die vrae kon antwoord wat u wou gehoor het en dat ons wel beskikbaar is vir enige oproepe, maar weet net een ding verseker. Ons bly die beste skool in die land, want dis ons skool en daarom wil ons u graag ingelig het oor wat hier gebeur, wat hier aangaan. Ek wil dalk net laastens noem dat ons het die volle ondersteuning van die onderwysdepartement. om aan te gaan met die datums wat ons reeds nou aan u bekend gemaak is. So ek sien uit daarna om julle te ontvang. Ons sien mekaar dan so vroeg as moontlik hier by die beste skool in die land, ons skool, die Arendskool. Dankie.